Mense koop nie omdat jy die beste is nie. Hulle koop wanneer hulle vinnig verstaan. Dan sal jy sê, "Wel, dis my probleem. Dis waar ek nou is en dis waarheen ek wil gaan." Wanneer jou bemarking dit nie doen nie, vries mense. Hulle kyk, hulle lees, maar hulle neem geen aksie nie. So jy gee vir hulle eintlik 'n ontvlug sonder 'n uitweg. Dis nie omdat jou diens swak is nie, maar omdat jou boodskap nie 'n spieël is waarin hulle self kan herken nie. Uitkoms is wanneer jou inhoud hulle probleem verwoord en hulle begeerte erken. Nie met slim woorde nie, maar met erkenning. Die ontvlug en uitkomsraamwerk help jou om nie jou aanbod te verduidelik nie, maar om jou kliënt te laat snap. En as iemand iets snap, neem hulle aksie. Tik O en U as jy wil leer hoe om jou kliënt se storie so te skryf dat hulle hulle self daarin herken.